Hallo Jelen, baie welkom by 'n nuwe reeks wandel saam Timoteus. Dis 'n brief wat Paulus vir hom geskryf het. En ons kerke in Dubai en Abu Dhabi is nou baie dankbaar vir die Here weer aan die gang. Ons is 'n bietjie beperk op getalle en daarom maak ons nog die diens en ook vir julle wat op ander plekke is. Ons gaan 'n bietjie 'n verkorte weergawe hê met net 'n lied aan die einde. So ek hoop julle geniet dit om dit steeds te kan hê. Nou, die thema vandag is wanneer is oud genoeg, vrou genoeg en ryk genoeg dan goed genoeg? En julle sal sien dat dit vra is wat vandag eintlik nog steeds daar is. Ons sien dat Paulus vir Timoteus skryf, hy moet nie voel dat mense op hom moet neerkyk nie, want hy is eintlik goed genoeg om die werk te doen. Maar so die vraag is, wanneer is jy oud genoeg om goed genoeg te wees? En dan sien ons ook dat Paulus 'n snaakse boodskap vir Timoteus gee om met vrouens te werk, as hy sê dat hulle moet stil bly in die dienste. En hier in ons gemeente in Dubai is daar nogal 'n paar vrouens wat my gevra het, jy weet, wat beteken dit dan nou eintlik? As hierdie gesagdraand is, hoe moet ons dit verstaan? Wanneer is vrouens dan goed genoeg? Maar dis nie wat ons eintlik nou beleef nie, maar dis wat hierdie boek kon dan vir ons sê, en ons wil dit eintlik hanteer. Wat sê die Bybel, nie net nou Paulus nie, oor wanneer is vrouens goed genoeg? En dan ook, sê Jesus, jy weet, dis makliker vir 'n kameel om deur die oog van 'n naal te gaan, as vir 'n ryk man in die koninkryk van God. Wanneer is ryk genoeg goed genoeg? En kan ryk goed genoeg wees? Dis gaan oor mense. En hy gee vir Paulus eintlik onderrig. En hierdie brief wat Paulus geskryf het vir Timoteus, wat eintlik sy jong protege is, leer hy vir hom dan eintlik geestelik hoe om na jouself om te sien, maar ook hoe om na 'n gemeente om te sien. En is uit hierdie twee briewe wat ons dan hierdie preke gaan uithaal vir vandag. Ek wil dan begin om die eerste een te vra, wanneer is oud genoeg goed genoeg? En die evangelie ook, wanneer kan 'n mens dan eintlik begin preek en met ander mense praat? Nou, uit die sportwêreld het daar hierdie volgende slogan gekom, in reël, wanneer jy goed genoeg is, is jy oud genoeg. Julle weet, in die rugbykringe is dit op 'n stadium ook gesê. En hierdie is natuurlik 'n slogan wat van 'n man kom in die naam van Sir Matt Busby. Hy het Manchester United se sokkerspan afgerig van 1945 tot 1971, ek dink met intervalle. Hy is 'n legende gewees. En hy het daar gesê, as jy goed genoeg is om goals te skop en te speel, dan is jy eintlik oud genoeg. Ons het dit nou ook gesien net hierdie jaar met die Amerikaanse Ope Tennis Kampioenskap, dat die meisjie wat gewen het, het aanvanklik nie eers gekwalifiseer om te speel nie. Weet sy mis een van die kom wees wat haar spel in haar plek in gespeel het. Hulle het sulke spesiale spelers wat kon kwalifiseer en wat hulle toelaat, en toe wen sy dit. Emma Raducanu, wat eintlik 'n Britse meisietjie is, en sy is jonk, 18. Ek dink die laaste keer dat so 'n jong meisietjie dit gewen het, was Maria Sharapova gewees. En dit wil ook sê, wanneer jy goed genoeg is, is jy oud genoeg om te speel. Ons weet egter dat die tennisfederasie nie tieners toelaat wat jong as 14 is om deel te neem, omdat hulle voel hulle is nie geestelik volwasse om dit eintlik te kan hanteer nie. Eintlik daarna word jy ook beperk in hoeveel toernooie jy kan speel, maar die punt bly staan. As jy goed genoeg is, is jy eintlik oud genoeg. En dit is interessant dat Paulus eintlik dieselfde reël toepas as hy iemand kry om in sy plek dan in Efese dan die nuwe leraar te wees. En daar wil hy dan ook sê, as jy goed genoeg is, sal jy oud genoeg wees om te kan preek. Nou, ons almal is nie dominees nie, maar ook om te gaan getuig. Maar die vraag is, wanneer is jy dan goed genoeg? En dit is hier wat Paulus vir ons skryf in 1 Timoteus 4 vers 11, sê hy vir Timoteus, niemand mag op jou neerkyk omdat jy jonk is nie. Wees vir die gelowiges 'n voorbeeld in woord en gedrag, in liefde, geloof en reinheid. Hy sê, as jy dit reg kry, dan is jy goed genoeg
en dan is hij eigenlijk oud genoeg. Maar dan gaan hij verder om die woord te kwalificeren eigenlijk. Hij zegt: dit is die betrouwbare woord wat je moet hebben als jij goed genoeg en oud genoeg wil wees. Christus Jezus is in die wereld gekomen om zondaars te verlossen en niet die wet nie. En dit is interessant, ek wil net een beetje teruggaan naar hoe oud leraars kon geweest het. Ons weet uit die Joodse geloof het jy op 13 jou bar mitzwa gedoen en dan het jy na, as jy goed genoeg was, naar een rabbi toe gegaan en eindelijk het hulle van 30 af hulle eindelijk toegelaat om, om dan eindelijk rabbies te wees. En die kerk, die christelijke kerk, het is selfe gevolg, al het mense 7 jaar laat studeer, maar op die ou eind sou jy eers oud genoeg wees om het te doen wanneer jij goed genoeg was. En is goed genoeg wanneer die leer wat je moest leer, jy dit onder die knie gekry het. Ek onthou toe ek in die bediening ingegaan het, ek dink ek was 27, het jy die ou oomies, wat 60 en 70 is, ek wil jy is jonger as hulle eindelijk jongste kind is. Hoekom sal hy jou luister? Omdat jy goed genoeg is in die leer. Dis hoekom. En ek moes partykeer in my bediening ook vir mense sê, ek sê gesalfde van die Here, jy moet my vertrou hiermee. Ek bid vir die Here, vir insig en lering en waarheid en dis wat jy moet preek. En dis die wonderlike ding om ook te weet, nee. Maar nou sê hy, die waarheid is hier, is dat Christus in die wereld gekom het om die sondes te verlos en hy praat specifiek met hom teenoor die Jode wat toe gegloed is die wet gewees en wat wetties wou gewees het. En dit is nie hulle goeie werke wat hulle red nie en daai ding is vandag nog baie, baie relevant. En ek gaan net even een beetje statistiek gee hoe dit vandag lyk. Die Jode het gegloed, die wet red hulle en dan hulle goeie werke. Toe Jesus gekom het, het hy een gelykenis vertel van die verlore seun, wat na die vader toe gekom het, nadat hy by die varke was, want hy is onheilig gewees, is die belewenis daarvan. En hy het met niks na die vader toe gekom. Nee, daar is niks wat hy hom kon gee nie, want hy het niks gehad. Nee, hy het net skaamte gehad, dat hy eindelijk weggegaan het toe hy kon. En dan aanvaar die vader om, eindelijk bedek hy om as hy sy kleed oor hom gooi en hy maak die feestmaal vir hom reg. En Jesus het met hierdie gelykenis wil sê, dis soos ons na hom toe kom. Ons kan met niks na hom toe kom om die ewige lewe wat met hom een te wees en vir altyd saam te leef, te betaal nie. Ons het nie genoeg nie, want ons is onrein. En mense kan niks aan hulle onreinheid doen nie. Net een wese kan daar iets aan doen en dit was God gewees. In die oudheid was die bloed van die lammes, maar hy het sy seun gegee om ons te reinig. En op grond daarvan kan ons met hom een word. So, jy kom eintlik kaal in een sekere sin soos die verlore seun en na God toe. En dit moet ons weet. En daai genade, dat hy ons aanvaar, noem ons onverdiende guns wat hy vir ons gee, vir allemaal wat het wil hê. Maar dan besef jy het sonde en jy kom naartoe. En dit is wat ons noem Amazing Grace. En dit is waar die lied Amazing Grace vandaan kom. Jy weet, die genade, ek was blind, ek het niks gehad, maar nou sien ek. Wat sien ek? Ek sien die genade. En as jy dit verstaan, dan kan jy preek. Dan kan jy getuig. Dan kan jy kategeet wees. Maar nie as jy nie dit verstaan nie. En nou is die vraag, hoeveel van ons verstaan ons dit? Nou, in hulle het in 2020, het die Cultural Research Center in Arizona, het hulle navorsing gedoen en gevind, dat 52% van gelowiges in Amerika, glo hulle werke sal hulle red. Ek het iets om na God toe te kom. En net 46% glo dat geloof alleen my red. En ek onthou, baie keer as ek huisbesoek gedoen het op een stadium toe het nog in was, in my eerste gemeente, sal ek vir mense vra, is jy seker van jou saligheid? Is jy seker dat as jy nou sterf, jy sal hemel toe gaan? En dan sal die meeste van die mense vir my sê, ja maar, jy weet, ek het hier die sondes wat ek nog moet wegwerk. Asof die sondes maak het jy nie gaan nie. Dis asof ons daai ding nie verstaan nie. Want, en wat sê Jesus, wat het hy kom doen? Hy sê, ek het al die hele sondes kom wegneem. Dis wat hy kom doen. My liefde dring jou nou, om vir jou te wille van jou getuienis, en die verhouding met God, doen jy goeie werke, maar nie om gered te word nie. En die vraag is, hoe dink jy op hierdie stadium daarover? Martin Luther, het in 1517 was hy in die Rooms-Katholieke kerk gewees,
En die kerk het so heeltemal haywire gegaan, dat hulle het 'n aflaatstelsel gehad. Dat beteken het in essentie dat jy jou skuld kon afbetaal met geld. So jy kom na my toe as die priester, jy vertel van wat jou sondes is, en dan ek besluit, nee goed, ek dink, weer is ernstig, 5000 dirham betaal het vir die kerk, en dan is jy vry. Dis hoe die kerk geld gemaakt in die middeleeuwe, en Luther het een groot probleem daarmee gehad. Trouwens, hy het op en af by die trappe gekruip op sy knieën om te betaal vir sy eie sondes. Want hy is een priester, hy het daarvan die geld gehad en het hem geslaan met een sweepie. En so wou hy betaal en hy het heeltyd gevoel, dis nie genoeg nie. Hoe kan hy as mens genoeg wees vir God? En omslaan, en hoe kan dit sy sondes wegvat? Tot hy die woord gelees het, Romeine 3 vers 21, wat sê, nou daar nuwe bedeling gekom, dat vryspraak nie verkry word door die onderhouding van die wet nie, maar deur die versoening wat Christus gebring het deur sy offer, en die wat glo daaraan, hulle het dit. En toe word hy eintlik 'n protestant, hy protesteer toe teen die leer wat hulle gehad het. En hy het 'n nuwe beweging begin, wat later in die protestantse kerk ontaard het, in die gereformeerde kerk gereformeerd, die kan met deeltijd verander, dat jy meer word soos Christus. En daar was drie belangrike leeses, slogans wat hulle gehad het: geloof alleen, genade alleen, en woord alleen. So die vraag vandag vir jou is, jy is goed genoeg, en jy is oud genoeg, as jou leer suiwer is. En hoe suiwer is jou leer? En dit is wat die Heer vandag eerste vir jou wil sê. As jy wil dien in die kerk, op enige rol, dan moet jy baie mooi verstaan wat die genade beteken. Nou kom ons by die tweede saak wat op die tafel gesit word. Wanneer is 'n vrou goed genoeg? Jy weet, kan vrouens ooit goed genoeg wees om te preek in die kerk, om gelyk te wees met 'n man? En lyk vir my, as mens hier vir Timoteus lees, dan is hy iets te verduidelik. Hy skryf in 1 Timoteus 2 vers 11, 'n vrou moet in die eredienst stil en onderdanig wees en haar laat leer. Hy sê, ek laat haar nie toe om onderrig te gee nie. Nou as jy dit so lees, dan sê jy, jyne, dit staan in die Bybel. Paulus, wat bedoel jy hiermee? Want dit is teenstrijdig met wat ek en jy vandag lees en beleef. En van ons lidmaat het my gevra, maar hoe verklaar een mens dit? En dit kan toch nie die standpunt wees van die Bybel nie. Wat ons beleef en wat van ons sisters beleef op hierdie stadium, hulle is in Bybelstudie, Priscilla Scherer is een van die predikers wat opgeleid is, haar pa is ook 'n prediker in Amerika, wat 'n ongelooflike invloed op haar het. En ons ken die geskiedenis, het baie lang gevat voor vroue in die kerk eintlik, jy weet, in 'n sekere sin ontduind is as bloot diakens. Ek dink die eerste in 1909 weet in die moderne tyd geontduind, wat eintlik dan bevestig is. Ons het gesien as jy 'n bietjie na die geskiedenis kyk, omtrent in die 1700 is daar konings wat vrouens eintlik ook pause wat vrouens half geontduind het, maar in die moderne tyd het dit eers dan begin. En ons weet ook dat die heel eerste vroue leraar was Margaret Towner in die Presbyteriaanse kerk in Amerika, en dit was in 1956. Ek dink die Afrikaanse kerk het in die 1980s die vroue toegelaat. Ek wil baie van my vriendinne het toe eers leraars geword. Ek weet Elsa Meyer, wat nou in Saudi is, sy kon nie toe sy begin leer te predikant word, want dit was nie toegelaat gewees nie. Ek dink sy was 40 toe sy omtrent eers gaan studeer het om een te word. Maar op die ouend is sy vandag jyne. En hoe verklaar ons dan nou eintlik, dat hy dieselfde Paulus laat in die brief sê, hy moet goed te stief vir Priscilla en Aquila, wat sy medewerkers was en eintlik leiers was in die gemeente, ons lees het ook in Handelinge, en laat in die brief, dan sê hy ook, jy moet ook goed te stief vir Maria, Tryfena en ook Tryfosa. Ons lees het in Romeine 16 vers 6 en ook 12, wat medewerkers van hom was en ook geleer het. En hoe verklaar ons dan dat Paulus ook in Efesiërs 5 vers 21 sê, wanneer hy oor die huwelik praat, die man en vrou moet uit eerbied vir Christus aan mekaar onderdanig wees. Wat is dit dan dat jy in 'n kerk nou niks kan sê nie? En
Is dit nie teenstrijdig wat Paulus en Timotheus geskryf het, wat Jesus vir ons geleer het in die positie wat hy vir vrouens gegee het nie? Die het die drie Maria's, Maria Magdalena, sy eie moeder Maria, en dan ook Maria, die sissie van Lazarus, het prominente rolle gespeel in die kerk, en in sy lewe, en hulle het met hom gedebatteer en gepraat. Ons weet, toe hy by Lazarus sy graf kom, het eindelijk Maria Magdalena vir hom gesê, weet, as jy hier was, was hy nie dood gewees nie. So hulle het met hom in gesprekke gegaan, hoe is dit moontlik dat in een eredienst vrouens nie mag praat nie, jy weet. En ek bedoel, is ook interessant, dat die eerste mens aan wie die opgestaande Jesus verskyn het, was Maria Magdalena. En daarom is dit eigenlijk wat die kerk sê ons is, maar wat maak ons dan met Timotheus? Nou, daar is een uitlegbeginsel wat mens altijd moet onthou in die Bybel, as jy iets lees wat vir jou vreemd is, en dit is dat die Bybel lê homself uit. Die wat ek nou verduidelik het, wat dit teenstrijdig mee is, is eigenlijk die standpunt. Maar hoe verstaan ons dan wat Timotheus aan hom gesê is en die geskryf is in Timotheus, as ek terugblaai so, dat een vrou moet in die eredienst stil en onderdanig wees en haar laat leer, en hy sal haar nie toelaat om ander te leer nie. Nou, mens moet verstaan dat hy die brief van Timotheus geskryf het, hoe hy daar moet werk. Dan kan hy sê, is dit dan nou hoe hy in die geheim met sy leraars praat? Nee, die oplossing lê eintlik in die verduideliking wat in Efes aan die gang was. En hierdie is nogal een bibliotheek van daai tyd, en is interessant dat daar nogal die standbeelde is van vroue, Sophia, wat eintlik wysheid is, enzovoort. Maar selfs in daai samenleving was vrouens eintlik onderdanig gewees. Baie en baie soos besittings ook eintlik gewees, en in sekere mate ook nogal soos seksuele objekte wat gebruik is as tempelprostituite enzovoorts, en een vrou het nie baie reg gehad in die huwelik nie. Ons weet, die mans het eintlik hulle maar net gebruik om kinders te hê, en dan hulle ook by ander vrouens geslaap. Het was eintlik half aanvaarbaar, nie in die christelike kerk, nie hoe dit in Efese gegaan het. So, en nou sê Paulus, in hierdie omstandighede wil hy nie hê dat die kerk moet, weet, golwe maak, nie. Want die kerkie was baie klein gewees. En as die kerk so anders was, dat hy die samenleving verander, dan sou hy die kerk uitgeskop het. Want dit was nie een sterk plek nie. En baie soos ons hier beleef, ek wil, dis nie vreemd die in die wereld waar ons leef, ons weet, ons mag nie hier op die straat gaan en proselite maak nie. Jy mag nie bybels gaan uitdeel en traktaatjies uitdeel nie. Dit is verbied hier. Jy kan met iemand oor geloof praat, as hulle jou nader. Maar jy kan nie net eenvoudig op die straathoeke staan en praat, dit is een moslim land. In diezelfde sin was het half so. Ons kan ook nie nou, as ons ontevrede is, op een mitte begin toi-toi en het klomp goed doen nie, hulle sit jy net eenvoudig in die land uit. En diezelfde situasie was daar. So eindelijk sê hy hierdie woorde, om vrede te bewaar. Nou kan jy sê, hoekom kon mans geleer het, omdat mans dit in die samenleving daai tyd moes gedoen het. Hy sê, dit is nie die reël dat vrouens eintlik mense leer in daai tyd, in daai land nie. In ander lande was dit wel so gewees. Hy sê, die leiers moet so leiding gee, dat ons in die gemeente rustig en stil lewe kan lei, volkome toegewy aan God. Hy sê, dit is wat daar moet gebeur. Hulle kan nie agente van verandering wees van een samenleving, hulle is te klein om dit te doen. En daarom moet hy dit in hierdie lig sien, dat dit een reël is wat hy net vir daai tyd gemaak het. En wanneer mense die Bybel lees, moet jy dit ook verstaan. Dat alle voorskrifte nie vir altyd is nie. Daar is groot waarhede wat vir altyd staan. Dat Christus ons gered het, dat ons vry is, ons het nou net die wapenrusting van God gedoen. Daai waarhede staan vir altyd ooral in alle omstandighede, maar ordelike reëlings onderling verskil van tyd tot tyd. Maar wat ons vandag wel kan sê, is dat wanneer is vrou genoeg goed genoeg? En dan is die antwoord altyd. En dit is Jesus sy idee gewees. Hy het nie in een sekere sin mans en vrouwe kom red nie, hy het mense kom red. Hy kyk na jou as een mens. Hy gebruik mense vandag. En ons is ook partyke bietjie verblind om eintlik na geslag en die geslagsoe na vrouens en mans te kyk.
Natuurlijk is daar verskillende mense, verskillende rolle, maar selfs in huwelik is een mens vernote. En een mens kan ons nou besluit wat die een wat die rol verval, as mens mooi daaraan dink. En dit is die samenleving wat Christus daarvoor geskep het. Hy het ook maar in die tyd wat Jesus geleef het, het hy 12 mannelike disciples gehad, maar het ook een klomp vrouwelike disciples gehad. Want hy kon nie toe die orde net omgooi nie, maar hy die beginsel daar gestel. En in sy omgang met vrouwen en die respect wat hy vir hulle gehad het, en die rol wat in hulle lewe gespeel het. En Paulus het dit ook eindelijk gesien, en jy sien dit in sy handeling, vir al sy handelinge lees hoe hy gewerk het. En daarom moet jy weet, jy is altyd goed genoeg. Daar is nie een ding soos ondergeskiktheid in die christelike geloof. En as dit is, is het teen die pantokrator, wat Jesus Christus, die heerser van heelal, sy siening oor die lewe is. Die derde vraag wat aan die orde kom is, wanneer is ryk goed genoeg? Weet, dat jy, as jy ryk is, wanneer is dit dan goed genoeg om ryk te wees? Nou, hierdie is nogal een foto wat ek van Denzel Washington opgesit, is nogal een acteur wat ek baie van hou. Nou moet ek dalk sê, Denzel Washington, ek wil net een bykie teruggaan. Hy vertel een story, en een belydenis wat hy gedoen het. Hy sê toe hy jong was, het hy skool uitgekom as weermacht toe, en hy toe uit die weermacht gekom, hy het nie geweet wat om te doen nie, eindelijk. En sy ma sê, hy het so vrouwe haarsalon gehad, en hy daar gesit, hy was toe nog jong. En toe is daar een vrou wat na hom toe kom, en eindelijk een profesie op hom uitspreek, en sê, jy gaan eendag beroemd wees, jy gaan met miljoene mense praat, en jy gaan een groot invloed op hulle hee, en jy sal ook baie welgesteld wees. En hy sê, en dit het gebeur. Hy sê, hy het akteur geword, hy praat met biljoene mense, hy is baie welgesteld, maar hy sê, I always put God first in my life, want ek sien dat ek alles van hom af kry. Hy sê, as ek dan nie goed kyk wat ek het, as ek besef wat ek doen, dan sê ek altyd grateful to God, sê Denzel Washington. Nou, dit is die gesindheid wanneer baie rykdom goed genoeg kan wees, as jy dit kan verstaan, en jy sê dit in diens van God. Paulus sê dan vir Timoteus, die wat in die wêreld ryk is, moet jy waarsku om nie hooghartig te wees nie, of hoogmoedig te wees nie. Hulle moet nie hulle hoop op die onsekerheid vestig nie, maar op God. En ons het nou gesien, jy kon ryk wees soos jy wil, COVID het mense eenvoudig onder die tafel doodgemaak, jy kon nie weggekeer daarvan nie. Ons afhanklikheid en ewigheid lê by God, nie by geld nie. Jy los alles agter. Hy sê, spoor hulle aan om ryk te wees in goeie dade, vergewig en mededeelsaam. Jy sien rykdom, ons het daar so 'n siening dat God mense ryk maak. Natuurlik gee vir jou gawes, maar jy kan dit gebruik, en as jy ekonomie kan gebruik, kan jy ryk word, en daar is nie 'n fout mee nie. Maar daar is 'n fout mee as dit vir jou valse sekuriteit gee, en as jy dit net vir jouself gebruik. Ek wil die liefdeswet sê, jy moet aan ander doen soos jy onself wil doen, en wees barmhartig soos die Vader barmhartig is. En gelowig is met dit onthou. Jy kan 9/10 vir jouself hou, maar daar 1/10 mee gee, en wanneer jy genoeg is, moet jy eindelijk genoeg het, kan jy nog gee. Hy sê dit vir die gelowiges in Korinthe 2 Korintiërs 8:9, dat jy moet gee wat jou hart vir jou sê, jy moet gee wat daar nood is. En dit is nogal interessant dat een van die rykste sportmanne op hierdie stadium in die wêreld is Roger Federer, wat ons nou ook een Suid-Afrikaanse koneksie het met sy ma, wat Afrikaans eindelijk is. En sy het met die Duitse getrou, wat eindelijk sy pa is, of dan een Switser. En hy is die enigste sportman wat al in sy lewe 1 biljoen US dollars gemaak het. Wel, hy speel ook nou maar baie lang tyd, hy het nou net 40 geword. En ons sien dat hy 'n oop hand het. As 'n voorbeeld vir ons, en ek is nie seker van sy religieuse affiniteit nie, hy het nog nie daar gepraat van wat ek weet nie, maar hy het onlangs 1 miljoen Switserse frank gegee vir Switserse families wat swaar kry in die COVID-tyd. Ons weet dat hy 'n foundation het in Afrika, en hy het nou al 81 skole in Malawi gebou, want hy glo kinders met 'n geleentheid het hy in die lewe. En ons weet dat hy al meer as 50 miljoen US dollars aan sy eie gelde ingestoot het. Hy doen dit omdat hy wil goed doen aan iemand anders, en hy is eintlik 'n voorbeeld vir ons.
As Jesus sê, dis makkeliker vir 'n kameel om deur die oog van die naald te gaan as vir 'n ryk man om die koninkryk van God in te gaan, dan wil hy dit sê. Moenie vernog wees aan jou besittings nie. Toe die ryk jong man by hom gekom en sê, wat moet ek doen? Sê, gaan verkoop jy se goed, dan kom jy terug na my. En dis nie dat hy sleg en nie goed is nie, maar die ding is, wat is sy baas? Want die ryk man staan daar dan het gehuil, want hy het so baie gehaat. En hy kon dit nie laat los nie. Dis interessant dat daai oog waarvan hy praat en die naald, is eindelijk in een meer, as jy daar by Jerusalem kom, is daar so'n plek, dat as die stadspoorte toemaak, as die vijande kom, dan kan jy nog met jou kameel daar deur, maar jy kan nie met die kameel vracht daar deur, nie met die vracht afhaal. En is dan eens wat die kameel daar kan deurstap. Maar dan moet jy je besluit, jy weet, jy los jou goed achter, die vijand gaan die tent eenvat, maar ek het die lewe, en ek kan by Jerusalem ingaan. En dis kom Jesus sê, dit is die enigste manier dat jy jou goed achterlos, moet nie daar vertnog wees, al het jy hoe baie daarvan. Ons sien dat hy sê Matteus 6 vers 24, jy kan nie God en Mammon dien nie. Mammon was hier die Syriese God van geld, en as jy eers daar is, behoort jou hart aan hom, hy sê besluit, jy kan nie twee Heres dien nie, maar as jy my dien, dan word die besittings wat jy het, deel van die manier wat jy die koninkryk kan laat kom. En dit is wat hy vir Timoteus sê, wat hy vir die mense moet leer. Dis hoe jy met ryk mense ook werk, en ek wil vir jou sê, as jy gegoed is, en jy het baie rykdom, onthou om daarvan te gee, vir die kerk, wat die een is, wat die boodskap moet uitdra, maar ook vir mense in die koninkryk, mense wat swaar kry, mense wat het nodig het, want jy het dit. Daar is ongelooflike seën en vreugde as mense doen. Wanneer is ryk genoeg, dan goed genoeg? As jy met 'n oop hand kan lewe. Eindelijk het iemand gesê, as jou hand nie oop is om te gee nie, is hy ook nie eindelijk meer oop om te ontvang nie. Dit is wat die Heere vandag vir jou en vir my wil sê uit sy woord. Wanneer is oud genoeg, goed genoeg, wanneer jy die suiwer leer kan verkondig, wat beteken die genade, the amazing grace, dis wat ons red, nie werke nie. Wanneer is vrouwens goed genoeg? Altyd. Wanneer is ryk goed genoeg? Wanneer met 'n oop hand die rykdom met ander deel. Mag dit so wees vir jou. Ek wil nou hê dat jy saam met my lied sal sing. Dis 'n ou bekende lied, Neem my lewe, laat dit Heer U gewy wees meer en meer. Mag dit ons gebed wees. In antwoord op dit wat die Heere vandag uit sy woord vir jou en vir my geleer het. Dankie dat jy saam geluister het.